Vandag gesels ons 'n bietjie oor vas. Sy by die deur instap, sien ek sommer, hierdie vrou gaan deur baie diep waters. Haar gesig wys dit, haar skouertjies hang, haar hele liggaamshouding wys dit, sy sug swaar. En dan kyk sy my aan met oë wat sê, dis bitter, bitter swaar. Ek's diep beswaard. Sulke egte genis oë, wanneer iemand alweer op sy liddoring getrap het. Dan maak ek die groot fout, en ek vra, nou wat my keer? Sy gee weer 'n swaar sug, en toe pak sy af. Ek vas. Ek vas in sak, en as ek wil myself skop dat ek haar gevra het wat fout is, want ek ken haar en ek weet dat hier alweer 'n lang storie kom. Haar man is 'n rowwe myner en hy gee haar 'n harde tyd. Sy sug weer lank en swaar en dan begin sy vertel dat sy rou oor haar sondes en sy rou veral oor haar man se sondes. Maar sy het tot die besef gekom dat dit daarom nou nie genoeg was om haar net te vas nie, want haar man se sondes is heeltemal te groot vir net 'n eenvoudige vas. Toe gaan koop sy vir haar 'n gooiingsak by die koöperasie en sy sny gate in vir die kop en vir haar arms en sy trek hierdie grove afering aan. En toe gaan sit sy plat op die grond in haar agterplaas. Sy strooi as oor haar pragtige hare, sodat die grys sliertte oor haar gesiggie loop, wat die as met haar trane meng. Die vrou bars in 'n stortvloed van trane uit. Sy voel bitter jammer vir haarself, en ek voel baie ongemaklik. Ek het baie jare gelede in 'n Christelike boekwinkel in Welkom gewerk. Die vrou was een van my baie gereelde besoekers wat slegs ingekom het om te gesels en hulle sorge af te pak. Nou sal jy seker dink dat ek die vraag gaan vra of dit dan verkeerd is om te vas. Nee, ek gaan nie die vraag vra of beantwoord nie. Wat ek wel wil beklemtoon is, dat as jy wil vas, dan moet jy baie deeglik besin oor hoe en wanneer jy dit wil doen. Boonop moet jy goed besin oor die ware doel van jou vas. Markus skryf dat dit weer een van die gereelde Joodse vastye was en baie Jode het hulle streng daarby gehou. Dit was 'n baie belangrike gebruik deur die Jode. Die fariseërs was natuurlik die voorbokke op hierdie gebied en hulle het gereeld elke maandag en donderdag gevas. Die vraag is, waarom het die Jode gevas? Die doel was tweeledig. Eerstens, as 'n teken van rou wanneer iemand 'n groot verlies gely het, soos byvoorbeeld die dood van 'n geliefde. Haar vas het aan die wêreld gewys hoe baie sy daardie persoon gemis het. Vas was verder ook gebruik as 'n teken van selfverloning, om te wys dat die persoon waarlik berou gehad het oor sy sondes. En as hy die rou werklik wou beklemtoon, het hy boonop nog in sak en as gaan sit, sodat almal kon weet dat hy deur diep, diep waters gegaan het. Markus vertel egter dat Jesus se disippels nie gevas het terwyl al die ander hulle lang gesigte opgesit het nie. Selfs Johannes die Doper se disippels was besig om te vas, maar Jesus se volgelinge het hulle nie daaraan gesteur nie. Die manne was warm onder die boortjie. Dis nie regverdig nie. Waarom moet ons nou rou en swaar kry terwyl daar die disippels aangaan asof hulle niks verkeerd gedoen het nie. Hulle behoort ook te vas. Jesus se antwoord was,
dat die gaste by 'n bruilof mos nie vas nie. Dit sou verregaande wees. By 'n bruilof is alles mos vrolik, want almal is bly en opgewonde oor die huwelikspaar se geluk. Die persoon wat by 'n bruilof vas, het 'n baie groot probleem. Wat het Jesus hiermee bedoel? Hy wou dit beklemtoon dat daar 'n ingrypende verskil is tussen die tyd voor sy koms en die tyd na sy koms. Hulle kon nie maar net voortploeter soos voorheen nie. Sy koms het die begin van die eindtyd ingelei. Wanneer die bruidegom, dis nou Jesus, vir altyd by die mense sou wees. Later sou ook die Heilige Gees binne die elke gelowige wees en nie net in 'n paar uitgesoekte leiers soos voorheen nie. Wat se verskil behoort dit te maak? Sekerlik een van die belangrikste kenmerke van die eindtyd is die uitbundige vreugde wat in elke gelowige behoort te wees. Dit sou dus onvanpas wees om aan die ou praktyke van rou te probeer vasklou. Rou laat beslis nie vreugde toe nie. Inderdaad, sou daar 'n baie kort tydperk van rou of droefheid en vas wees, toe Jesus die dag gekruisig was. Dit was egter van korte duur, en vandag kan ons jubel in die feit dat Jesus nie aan die kruis bly hang het, of in die graf gebly het nie. Hy het waarlik opgestaan. Nou is hy saam met ons, soos hy beloof het in Matteus 28 ter tyden sy hemelvaart. Nou vraag jy dalk weer vir my, maar is dit dan verkeerd om te vas? Nee, sekerlik nie. Maar dan moet jy egter baie versigtig wees om nie te vas sodat ander kan sien hoe swaar jy ly nie. Vas in jou binnekamer, sonder dat iemand anders daarvan weet. Dis 'n saak tussen jou en God alleen. En wanneer jy daar uitkom, dan behoort die vreugde wat alleen Jesus kan gee, jou hele gemoed, jou wese en jou gesig vul. Da's egter 'n ernstige waarskuwing. Dis 'n uiters gevaarlike praktyk om te vas om God in 'n sekere rigting te probeer dwing. Ek kan en mag nie vir God voorskryf hoe hy moet handel nie. Ja, ek kan hom in gebed vra om iets te doen, maar dan moet ek my berus by sy besluit. Ja, jy mag maar vas, maar dis baie beter om eerder in 'n loflied uit te borrel. Dit borrel in my, want ek is so bly, Jesus het my lief. Kom ons bid. Dankie Jesus, dat dit borrel in my lewe, dat U die bruidegom hier is. Daarom kan ek nie stil bly nie. Ek moet net eenvoudig my vreugde uitjuig en jubel. Amen.